Goeiemôre lede. Ek dink die meeste van julle het op hierdie stadium reeds die video soos vrygestel deur Martin Hoed na geluister of kommentare gelees in die verband. Dit handel oor die omstrede regulasie wat nou weer uitkom rondom die vuurwapens van sekuriteitsmaatskappye. Hierdie is vir ons baie belangrik om daarop te reageer. Nie net in die lig van die vereniging nie, maar elke individu in hierdie land word op een of ander vorm beskerm deur hierdie maatskappye. Daarom gaan SA Jagters, net soos al die ander verenigings en organisasies, definitief kommentaar lewer op hierdie regulasie sodat dit heroorweeg kan word en dalk, ons hopelik, dan van die tafel afgevee kan word. Dit is vir ons kernbelangrik om deel te wees in die proses. Ons kan nie op die kantlyn staan nie. Die hele industrie moet in hierdie verband saam staan, saamwerk, dat ons dit kan beveg. Soos wat Martin dit baie duidelik gestel het, as hulle klaar is met die sekuriteitsmaatskappye, is hulle op pad na die private eienaarskap toe. So, wees gerus, SA Jagters gaan beslis werk maak en deel in hierdie proses. Sterkte vir die dag, totsiens.